kan onthou toe hierdie sang uitgekom het in 2012, het ek hom op my iPod gehad. Ons het daardie tyd nog musiek op iPods geluister. En ek het gaan draf, en as hierdie sang aangekom het, dan ek vinniger gehardloop. Die lied het iets aan my gedoen, maar na die 4.5 minute van die lied moes ek ophou. En dan moes ek loop. Maar is interessant, ek lees hierdie week 'n onderhoud met die leadsinger van The Script. En hy sê, hulle het hierdie lied geskryf met die hoop, dat mense na dit sal luister, en laat hulle 'n lewe sal leef, wat tel. Dis hulle hoofdoel met hierdie lied, om mense te inspireer, om hulle lewens te laat tel. Tel jou lewe. Wil jy graag hê jou lewe moet tel? Is interessant, hulle sing op een stadium, and the world will know your name, because you are burning with the brightest flame, and your name will be on the walls in the hall of fame. Jou lewe sal tel. Is interessant dat hulle sê, you will burn with the brightest flame. Ons gebruik baie daai metafoor om mense te beskryf. Jy al gehoor hoe ons partykeer van mense sê, jeeg, daai ou is aan die brand. He is on fire. Ons sê dit baie keer in die kerk, jeeg, daai ou is aan die brand vir die Here. Ek het al gewerk in maatskappye waar in verkoopspanne is die ouens hulle sales target slaan, dan sê hulle, jeeg, daai ou is aan die brand, het jy sy verkope hierdie maand gesien. Op universiteit is van die ouens te veel gedrink het, dat ons gesê, hierdie ouens nou aan die brand. Catherine van Siena het hierdie gesê, be who God meant you to be, and you will set the world on fire. Wees wie God bedoel het jy moet wees, en jy sal die wêreld aan die brand steek. Glo jy dit? Glo jy dis genoeg vir jou? Om net te wees wie jy is, en dan sal jy die wêreld aan die brand kan steek met jou lewe. In die verhaal wat ons vanaand gelees het, kom hierdie Emmausgangers op 'n plek waar hulle sê, joh, was ons harte nie brandend nie. Ons harte het gebrand. Die hart is baie belangrik. Ons het verskillende maniere om te kyk na die hart. Maar die hart is wat ons werklik uniek maak as mens. Daar's baie opinies hieroor. Daar's antropoloë wat sienings het oor wat ons uniek maak. Daar's sielkundiges. Daar's opvoedkundiges, daar's neuroloë en hulle almal het hulle eie opinies oor wat maak die mens uniek. Maar Henry Nouwen, wat een van my gunsteling skrywers is, het 'n lewe geleef van 'n akademikus en hy was 'n professor by Harvard, Yale en Notre Dame. En hy het afgetree as 'n akademikus en hy het sy lewe gegee as 'n pastor vir 'n gemeenskap van gestremde mense. En hy sê wat hy daar geleer het is, alhoewel hierdie mense nie dieselfde intellektuele en fisiese vermoëns gehad het as ander mense nie, was hulle tog ten volle mens, as gevolg van hulle harte. Hy sê, en hy wil nie al hierdie ander sienings afmaak nie, maar hy het agtergekom, wat ons uniek maak, is die hart. As jy die Bybel lees, dan is die hart die plek waar jou liggaam, siel en gees by mekaar kom. Hier in jou diepste binneste kom dit by mekaar. Die Christelike siening vir eeue is dat die hart is die bron van alle fisiese, emosionele, morele, rasionele energie. Dis die hart. Dis 'n belangrike plek. Dis waar al hierdie interne fakulteite van jou by mekaar kom. Dis
verschrikkelijk belangrijk. Kijk wat sê Spreuke oor die hart. Hij sê, bewaak jou hart meer als alles wat bewaar moet worden. Want daaruit is die oorspronge van die leven. Is meer as net een fysische orgaan. Is die oorsprong van die leven. Als die bose een impak wil maken in jouw leven, gaan het vir die hart. Gaan het vir die hart. Maar hier is die vraag, en dis belangrijk, wat is een brandende hart? Een brandende hart is een hart wat Jezus innooi. En wat Jezus in jouw hart doet, is hij rig al hierdie energie van jouw hart op zijn wil en zijn plan voor jouw leven. En dan begin jouw hart brand. En dit is die beste kans wat jij hebt om hierdie wereld aan die brand te steken. Maar als ons kijkt naar ons verhaal vanavond, dan besef ons ook dat is goed wat ons moet doen. Om hierdie brandende harte wat ons ontvang van Jezus te koester. Zodat ons harte net meer en meer kan brand. En die eerste ding wat ons sien wat met hulle gebeur, is hulle gaan dieper. Kijk naar die tekstgedeelte in vers 27. En hy het begin van Moses en al die profete en vir hulle uitgelê in al die skrifte die dinge wat op hom betrekking het. Het is interessant, Jezus wandel saam met hulle, en wat doen hy? Hy sê vir hulle, hoor jy so, julle is bekommerd oor wat politisch gebeur, wat nou weer gebeur met die Romeine, ja, en julle is te neergedruk, maar kom ek wijs vir julle, wat is Godse plan? En dit was sy plan nog vir al die eeuwe, julle is bezig met die oppervlakkige tydige goed, kom ek wijs vir julle, wat is Godse eeuwige plan. Jezus vat hulle dieper. Tijd saam met God in die woord, tijd saam met God in gebed, tijd saam met God in stilte, is jouw verantwoordelijkheid. Het is mijn verantwoordelijkheid. Jij moet een ritme krijgen. Jij moet discipline in jouw leven ontwikkelen, zodat jij dieper met God kan gaan. Matteus 22 wordt Jezus hierdie vraag gevra, wat is die grootste gebod? Hij sê, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. Hier is wat Jezus probeer sê, denk ek. Hy sê, God moet een monopolie kry op jou leven. Het is jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. 2 jaar terug het ek die wonderlijke geleentheid gekry om samen met een geestelike begeleider vir 9 maanden een pad te stap. En in die 9 maanden het ons dier geestelike oefeninge gewerk van Ignatius van Loyola. En ek sal nooit vergeet nie, hierdie geestelike begeleider het my gesê, Herman, as jy hierdie type van tyd samen met God gaan spandeer, wat hierdie oefeninge van jou verwag, gaan daar groot skuive en bewegings in jou leven kom. Ek was skaars 1 maand bezig met hierdie oefeninge. En dinge het drasties en radikaal in my leven begin beweeg. Diepte saam met God bring beweging in jou leven. Wat ek geleer het in die 9 maanden is die volgende. As ek nie dieper gaan met God nie, gaan ek die rest van my leven een oppervlakkige bestaan voer. Jezus vat hulle naar die skrifte toe. Hy vat hulle dieper. En dan sien ons, dat is een beweging van nader. Kijk naar vers 30. En toe hy met hulle aan tafel was, neem hy die brood en dank, en hy breek dit, en gee dit aan hulle. Hierdie Emmausgangers het mekaar nog altijd geken. Dat was mense wat reken, het was een man en een vrouw, Kleopas en zijn vrouw. En hulle was in een huwelik, nog altijd. Maar skielik kom hulle saam in die teenwoordigheid van Jezus en alles verander.
die spasie in hulle verhouding verander. Hulle beweeg na geloofsgemeenskap toe. Dit is wat Jesus bedoel in Matteus 18 vers 20, as hy sê, waar twee of meer in my naam vergader, daar is ek. As ons intentioneel by mekaar kom, twee of meer van ons, en ons raak bewus van Jesus' teenwoordigheid, en ons voer geestelike gesprekke met mekaar, dan is daar iets wat gebeur in ons levens. En dis iets waarna ons allemaal smag. Nou, ons voel, daar's drie vlakke van geloofsgemeenskap. Switch off. Sy, ek gaan nou verder sing. Daar's drie vlakke van geloofsgemeenskap. Die eerste ene is makro. Dis die groot bijeenkomste waar ons so by mekaar kom. Dis ons dienste. As ons hier by mekaar kom, is ons bewus dat Jesus hier saam met ons is in ons dienste. En ek dink wat my bekommer, is ek sien hoe baie mense dink, dit is nie meer nodig om kerkdienste by te woon nie. Ek was in die laaste week van November in Amerika, ek het 'n kerkleiersconferentie gaan bywoon. En ons het baie geUber. En iets wat ek agtergekom het, in Amerika is geen van die Uber-drywers van Amerika nie. Hulle is allemaal van verskillende lande en is so lekker om hulle te leer ken. Maar ek sal nooit vergeet nie, ons het die een oggend op pad na hierdie gemeente toe, het 'n man van Egypte ons opgetel. Ons het dadelijk gesien, hy is 'n orthodoxe, koptiese Christen. Een van die persone in die kar vra vir hom, is dit makkelijk om jou Christenskap te beoefen in Egypte? En hy het gesê, enige Sondag kan iemand inkom met 'n bom of met 'n geweer en ons doodskiet. Ons vra toe vir hom, maar verhoed dit mense om kerk toe te gaan? Nee, dit doen nie. Dit is 'n wonderlike voorreg om weekliks so by mekaar te kan kom. Daar's 'n ritme in hierdie gemeente en is belangrik dat ons daarby uitkom. Twee weke terug WhatsApp iemand my en sê, Herman, het gaan nie goed met my nie, ek wil graag met jou gesels. Ek sê vir my, okay, ek kry jou sonnige aand by Antioch. Ek sê, weet jy wat, ek is weg vir die naweek. Ek sê, okay, maar kom ons maak het volgende naweek. Hy sê, wel, ek weet nie, ek is nog nie seker of ek volgende naweek ook weg gaan nie. Dit is onmoontlik om nader te groei aan mense in hierdie geloofsgemeenskap, as jy nie 'n commitment het tot die weeklikse dienste nie. Ek sal nooit vergeet nie, as 'n seun, as ons weggegaan het op vakansie, het my pa altyd 'n kerk gesoek, waar ons kon kerk gaan. Elke Sondag. Dis 'n voorreg, vir duisende jare is dit die ritme van die kerk, om weekliks by mekaar te kom, en ek glo nie, dit gaan verander nie. Verlede jaar in ons opname het baie van julle gesê, julle kom een keer elke derde week, Antioch toe. Ons sal graag wil sien dat julle meer gereeld kom, dat ons in dieselfde ritme kan bly as 'n geloofsgemeenskap. Daar's 'n tweede vlak van geloofsgemeenskap, en dis meso. Dit is ons klein groepe, dis ons groepslewe waar ons weekliks by mekaar kom en waar ons leer wat dit beteken om werklik saam met ander te leef. Jy kan God net waarlik leer ken in geloofsgemeenskap. En groepslewe is verskriklik belangrik hiervoor. Nou, dis iets waar Antioch baie goed doen. Ons kom agter meeste van julle is ingeskakel in groepe en julle is baie committed tot julle weeklikse bijeenkoms. Sien, in hierdie klein groepe is dit waar ons leer om te luister. Om ons stories met mekaar te deel. Dis waar ons leer om oor die weg te kom, om te vergewe, om moeilike gesprekke met mekaar te hê. Al die goed wat die Bybel sê ons moet doen, dis waar ons het oefen met mekaar in hierdie klein groep. Dan die derde vlak van geloofsgemeenskap vir ons is mikro. Jesus sê waar twee of meer, en dis wat met Kleopas en sy vrou hier gebeur. Hulle is twee en Jesus kom by hulle uit. Baie van ons wat vanaand hier sit, is een verhouding weg
tot transformatie in jou leven. En jij moet daar die verhouding soek. Misschien zit je met pijn, seer, dalk bagasie uit die verleden, en dan moet je in een 1-tot-1 verhouding tree met een therapeut wat jou kan helpen. As jy brand om geestelik te groei, is dit dalk 'n geestelike begeleier, of dalk voel jy net jy het vasgeval in jou lewe. Is dit belangrik om iemand te kry wat 'n coaching gesprek saam met jou kan voer, sodat jy weer kan groei verder. Hier is iets wat ek geleer het al my jare in die kerk. Is as ek nie nader beweeg aan ander nie, gaan ek vir die res van my lewe in eensaamheid verkeer. Dat is de derde beweging wat ons sien in ons skrifgedeelte, en dis 'n beweging verder. Vers 33 sê die volgende: Toe staan hulle in dieselfde uur op en gaan na Jerusalem terug en vind die 11 en die wat saam met hulle by mekaar was. Hierdie ouens was op pad na Emmaus. Dit was 'n warm waterbron. Dit is wat die dorpie populair gemaakt het. Dit was soos 'n vakansieoord. En hierdie ouens is diep teleurgestel oor wat gebeur het in Jerusalem, en hulle is op pad soontoe. Hulle het 'n ontmoeting met Jesus en hulle gaan dadelijk terug. Hulle gaan terug na daardie moeilike omstandighede. Maar hulle gaan terug met 'n getuienis dat Jesus aan hulle verskyn het. Hoe gaan ek en jy verder met ons lewens? Hoe getuig ons? Wel, by Mosaïek praat ons baie van jy moet uitvind wat is jou uniekheid. En jy moet dit gebruik. En daar waar God jou plaas. Dis vir ons verskriklik belangrik. Maar ek dink wat ook belangrik is, is jy moet op 'n plek kom waar jy 'n bietjie waag. Waar jy 'n bietjie verder gaan as wat jy gewoonlik gaan. Het is belangrijk om op te let na Jesus' laaste woorde. Hy sê, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, Judea, Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Verder, verder, verder. Wat is daardie tree wat jy moet neem, wat jou gaan verder vat met jou getuienis? Paulus skryf in 2 Korintiërs 6 vers 11 in die Message, Your lives aren't small, but you live them in a small way. Open up your lives. Live openly, expansively. Maak jou lewe oop vir ander. Ek luister hierdie week na 'n storie van 'n pa. Hy's agnosties en hy het 'n seun en 'n dogter en hulle albei is in hulle 20's. En die seun het besluit, maar hy's ook agnosties en hy gaan nie eintlik veel moeite doen om God te leer ken nie. Maar aan die ander kant, sy dogter was genooi na 'n gemeente deur vriendinne. En sy het Jesus ontmoet. En sy het Jesus in haar diepste wese ingenooi. Haar hart. En haar lewe het begin verander. En hier is wat hierdie pa sê, hy sê die volgende. Hy sê, as ek kyk na my dogter, dan sien ek sy diepte. Sy diepte. Daar's iets wat haar anker. Haar lewe het diepte. Sy het wonderlike verhoudings met mense by die gemeente waar sy aanbid. Hulle gee werklik om vir haar. Ek het al gesien hoe ondersteun hulle haar deur die moeilikste tye. En haar lewe het diep betekenis. Ek kan sien hoe ander lewens verander deur haar lewe en hoe sy uitreik na ander. Hy sê, maar ek weet, my seun het my pad gekies. Agnosties. Maar wat sien ek? Ek sien dat hy oppervlakkig is. Dat hy geld najaag en die beste in die volgende partytjie. Ek sien dat die vriende wat hy het is maar voorwaardelike vriende. As my kind sy sukses gaan verloor, gaan hy sy vriende verloor. En ek kan sien hoe betekenisloos my seun se lewe is. Hy lewe net vir homself. Hy's 'n bietjie van 'n narcissus. Baie dankie julle. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat u na ons toe gekom het. Dat ons soos hy Emmausgangers op 'n pad was van ons eie.
Dankie dat U ons gevind het. Dankie vir die nuwe lewe wat U vir ons gegee. Dankie dat U ons gered het. Dankie dat U vir ons vriende, geloofsvriende in ons lewe gebring het. Dankie dat ons saam hierdie pad kan stap. Dankie dat ons gawes kan hê wat ons kan deel, ander gawes het wat na ons toe kom. Ons dankie daarvoor en dankie vir die roeping waarmee ons geroep het. Dankie vir die plan wat U met ons lewens het. En dankie ook vir die plan wat U vir ons as 'n gemeente het. Vat ons in alles waarvoor ons bestem is. Vat ons in, laat die lewe groei, laat die vryheid groei, laat die liefde groei, laat die krag groei. Ons vra dit in die naam van Jesus. Amen. As jy met iemand wil praat of dalk saam met iemand wil bid, is jy welkom deur te gaan na die Klipkerk toe. Die genade van die Here Jesus, die liefde van God, die gemeenskap van die Gees, wees en bly met elkeen van julle in hierdie week wat voorlê. Amen.